Anina Meyring, oorlewende. Na een kankerdiagnose voel baie van ons dat jy een tweede kans gegeen word in jou leven. Jy het chemotherapie en bestraling oorleef, en hoewel jy nog op 5 jaar hormoontherapie met al die neveneffekte is, verander jou perspektief en jy denk diep na oor die leven. Oor wat was, en is, en sal wees. Jy besin. Daarom het ons as gesin besluit om uit die besige stad in Gauteng na die klein dorpie Oudtshoorn te trek. Die mense van Oudtshoorn was vir my wonderlik. Die mooi Afrikaans wat hulle praat, hulle opregtheid en vriendelijkheid is so salf vir my siel. Ek het wonderlike stories gehoor van mense met wie ek gesels het, sodat ek vir dae net gesit en skryf het in my joernaal. Weet jy, neem jou tyd om gelukkig te wees. Kyk vanavond na die sterre. Leer iets by 'n kind. Wees bewus van waardering teenoor klein genadetjies, besoening, vergifnis, maar vooral vrede.